iedereen al die hebben voor Centurion en allemaal wat zo met ons kijkt vanavond, ons voorschool. Het is zo blij jullie join ons. Hallo Wouter. Goed, het is lekker om weer samen te keien rondom die Bijbel en ja. So rondom die woord. Ja, en dan wil ik jullie herinneren, hopelijk het jullie allemaal al die app gedownload. Dus het is op die App Store, Lewende Woord Centurion, dus totaal en al gratis. Download om, dan weet je maar wat gebeurt als bij Centurion. En dan natuurlijk ons eerste opwindendste event is die hardloop vir Bybels. Ons het ten volle daarby ingekoop en ons hardloop het saam met 'n klomp ander gemeentes in Centurion, KSM en Doxa en allemaal. En ons het 'n challenge ook gehad op Radio Kansel. So sal julle asbief aanmoedig, skryf in en skryf onder die woord Centurion in, ja. Dan sien ek oor 200 inskrywings. Dat en ons is nou nog nie helemaal daar nie. Jy was groot pek, nie. Ja, maar dis so. Okay. En dan natuurlijk, daar is sondag ook in 9 uur by ons kerk, die 22 het ons takkie dienst, so ons gaan een buitelig dienst hou, en jy gaan sommer met jou takkies aankom, en dan daarna, dan gaan ons die 5 kilometer route op ons terrein stap, en dan registreer jy so vir harte vir Bybels, en dan sê jy rarig erg ons inskrywings en dan boere, challenge. En dan boerewors wil jy dit nou. Na die tyd, ja. En wat ek ook oor uitsien is ons lentefeest, die eerste ja. Week in September, ja, en dat is nog hele rikkie, ja. En ja man, daar is klomp goed bezig om te gebeur, ek hoop net dat die president weer die kerk oopmaak, dat ons meer mense kan saamkuier, dit sal ek ja, definitief. Maar in elk geval so, ek wil net weer mooi sê oor die hardloop vir Bybels, as jy op ons app kyk onder registreer, dan kan jy daar vir die diens registreer, en as jy kyk onder aktiwiteite, onder hoogtepunte, dan registreer jy daar vir hardloop vir Bybels, en die rest gaan ons doen, maar dit is sondag die 22ste, so hierdie is vir ons baie belangrik, want hierdie gelde, die inskrywing beloop R50, daai R50 gaan vir Bybels, en juist omdat hierdie een woordskool is, wys dit daarom ook ons is passievol oor die woord en om die woord uit te kry en om Bybels te krijg. So hierdie is een jaarlikse groot project. En, nou kan ek vinnig net ook sê oor die lewende woord ministry training, onthou dat ek en Dot is besig om saam met groep Excel sit ons een Bybelschool, maar ons wil dit nie Bybelschool noem, ons noem dit lewende woord ministry training, sit ons dit op vir jong mense om voltyds vir die bediening georiënteerd gereg te kom. Het is my so lekker, ons het weer die naweek saam met een van ons jong manne en sy vrou gekeier, wat ons vir die bediening groot gemaak het, hulle het die gemeente in Groblersdal. Het is ons so lekker om ooral oor die land mense te, as ek dink aan Sjaal hulle in Mosselbaai, wat sy gemeente so goed gaan mee, dan dink ek ooral, as dit is daar jong manne en vrou wat ons opgerig het, wat die kerke van hulle eie het, en dit wil ons op een meer officiële manier, meer geconstructureerd, doen, en ons wil hulle eindelijk net ook met een curriculum oplei, ja, een jaar lang, en dan, so praat met ons, as jy weet van iemand wat geroep is vir die bediening, en iemand wat geroep is vir kerkplanting specifiek, praat asseblief met ons, want dit is ons hart, daai jong mense is waar ons hart lê. Yes. Okay. Dood, ons is besig by die bergpredikasie. Ja, ja. In Engels is dit the Sermon of the Mount, of the Beatitudes, in Afrikaans die saligsprekinge, na gelang van die 53 vertaling, hulle het die saligsprekinge genoem. So kom ons bid saam en dan val ons weg met die saligsprekinge. Here, baie dankie vir u redding. Dankie dat u ons red en nuut maak. En Here, dat u deur u gees in ons harte werk. En dat u ons van binne af buitentoe verander. Here, ons wil vandag dit hardop kom sê. Ons is nie mense wat gaan probeer om van buitentoe binnentoe te verander. Here, u kom maak eers een verandering in ons hart, en dan kom doen u iets niets. Ons eer u daarvoor, Here Jesus. Amen. Amen. Nou, Dot, hierdie saligsprekinge is precies dit. Dit is een karaktertrek, een beskrywing van hoe een gelowige is, en ons gaan nou daarmee al oorsaam gesels. Maar wat het nie is nie, en ek dink baie kerke preek dit, en baie mense praat daaroor, dit is nie iets om te probeer doen nie. Dit is een beskrywing
van hoe ons als gelowiges klaar lyk, of veronderstel is om te lyk, of wat ons in heiligmaking moet besef, dis die rolmodel, dis hoe Jesus gelyk het. En ek en jy moet so leef, dis nie een ding van, hoor jy, ons moet van buiten af goedjies doen om meer so te lyk. Ja, ons is van binnen af deur die Heilige Gees geïnspireerd en dan gaan ons by hierdie manier van lewe uitkom. So kom ons lees dit saam. So hierdie is nie 'n voorwaarde om in die hemel te kom nie. Nee, hierdie is vir mense wat klaar gered is en hoe hulle lyk. Okay. So die saligsprekinge sal ek nou by uitkom, die woord gelukkig, makarios in Grieks, beatitudes, die Latijnse gedeelte, dis sê eindelijk, gelukkig, ons het verlede week gesê, wel geluk salig, dit gaan goed met my lichaam, gaan goed met my siel, dit gaan goed met my gees, maar eindelijk is die beste manier om het te vertaal, is gelukkig gered, dat jy, dis die mense wat gered is, in Christus Jesus, wat een verhouding met hom het, en omdat hulle disciples, omdat hulle volgelinge van Jesus is, omdat hulle eindelijk kinders van God genoem word, is dit hoe hulle lyk, is dit die eienskappe wat hulle het, is dit die karaktertrekke wat hulle het, en dis wat ons wil by uitkom. So kom ons lees eers weer hierdie gedeelte, ek weet ons het dit al gelees verlede week, maar ek wil weer terugkom daarby. Hierdie is so'n geweldige belangrike gedeelte. Hierdie is die gedeelte wat die Jesus' bergpredikasie, sy grootste preek, dis hoofstuk 5, 6 en 7, dis sy bergpredikasie. Ons moet daarby stilstaan, maar hy begin dit met die belangrikste ding, met die fokus van hoe lyk iemand wat 'n gelowige is. En dan gaan hy van daar af aan, en hy bou die rest van die bergpredikasie. So as ons hierby konsentreer, gaan ons die ander goed, wat ons miskien oor vanavond of oor volgende week gaan gesels, sout en lig en al die ander goed, gaan hierby die heel tyd konnekteer van die karaktertrekke van 'n gelowige. So, maar ons was hier, hulle het nie van ons gaan wys in Israel, dis nie 'n berg nie, dis 'n heuwel, en nou die mense kon daar sit en dan met die klank wat sou, ja, dit soos 'n amfitheater gevorm met die water van die agterkant. So toe Jesus die groot skare mense by mekaar sien, het hy teen die berg uitgeklim en toe gaan sit, kom sy disippels na hom toe. Nou, hier's 'n paar interessante goed. Hier was reeds 'n skare. Hoekom was daar 'n skare? Kan jy onthou? Ons het verlede week gelees. Want hy het mense gesond gemaak. Dis reg, ja. En die mense het van oral afgestap, van Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea, Transjordaan. Hulle het oralste van oralste afgekom en die skare het eindelijk gekom om gesond te kom. Ons het verlede week gepraat oor hoe Jesus hierdie ouens bedien het, gees, siel en liggaam. Ja. Okay. En nou gaan hy weer gees bedien. Ja, en hier is die ding, nee. Ek dink die Heer het die skare by mekaar getrek om hulle gesond te maak. Ons het verlede week vir mekaar gesê, as hy vir hulle gebid het om gesond te word, het hulle een of ander tyd weer siek geword en dood gegaan. Maar as jou gees gesond word, gaan jy ewig lewe. Ja. So, hy trek die skare by mekaar om fisies hulle tydelike siekte gesond te maak, om eindelijk by die geestelike gesondheid van hulle siele, van hulle gees uit te kom. En my en jou se hoofdoel is om mense geestelik gered te kry en hulle vir ewig gesond te kry. Maar dit verhoed ons nie om te bid vir mense se fisiese siekte nie. As jy fisies siek is, moet ons nog steeds vir jou bid. En hopelik trek dit jou en maak dit jou ore oop, jou geestelike ore oop. As jou siekte of jou kwaal of jou kanker genees word, dan miskien maak het jou geestelike ore oop, so dat jy die geestelike redding van Jesus Christus kan ervaar. Maar ek dink ook met die genesing van die mense, het hy eintlik maar tekens en wonders gebruik om 'n skare te trek. Dis reg. Om hulle aandag te kry, om hulle te bedien in liggaam, so dat hulle oorinkies kan oopgaan om verseker hulle geest te bedien. Ek dink partykeer, ek is nou baie versigtig as ek het sê, maar partykeer hou mense genesingsdienste vir verkeerde redes. Om aandag te trek, om verkeerde goed.
maar ek's 'n leraar, dus kom ek dit sê, ek dink genesingsdiens is om die fokus te trek, geloof te bou in mense se harte, sodat die woord kan kom, sodat mense tot redding kan kom. Genesing is nie net vir genesing daar nie. Ek dink nie 'n genesingsdiens is net 'n genesingsdiens om mense gesond te kry nie. Ek dink is om hulle gees gesond te kry en daarom is lering belangrik. Net vinnig, daar's vyf goed wat Jesus op konsentreer. Jesus se autoriteit gaan oor oor lering. Ja. Regdeur Matteus maak hy hierdie vyf goed vas. Lering, die menslike liggaam, demoniese riem, dat daar demone en in 'n engele riem om ons is en waaroor ons mag het. Ons waar hy Jesus se autoriteit in Matteus gaan oor hierdie autoriteit oor lering, autoriteit oor die menseliggaam, autoriteit oor die demoniese magte, autoriteit oor die Sabbat en die wette, né? So die en die vyfde ding oor die autoriteit oor die skepping. So regdeur Matteus is daai vyf goed, die temas, die vyf temas wat Matteus aanraak oor en oor. Jesus het autoriteit en gee ons autoriteit. Weet jy, eindig Matteus. Nou gee ek alle autoriteit aan julle. Die hele Matteus laai hierdie ding so op. Autoriteit lê in Jesus oor vyf goed. Lering om te weet wat die wil van God is en dit aan ander mense te verduidelik, die menslike liggaam, demoniese magte, Sabbat en wet en dan die skepping en die natuur. En hy line alles so op en aan die einde van net voordat hy opvaar hemel toe, dan sê hy, nou gee ek hierdie autoriteit oor demone, oor die natuur, oor die liggaam, oor die lering, oor die woord van God, gee ek aan julle. Dis nou julle sin. Vat nou my autoriteit en beweeg in daai autoriteit. So hou dit in gedagte en daarom as Matteus hiermee wegskop dan is dit eintlik mooi dat hy met 'n lering van Jesus om ons te wys dat ons autoriteit oor die lering, oor die woord. Ons is nie clueless oor die woord. Die Here wil hê ons moet die woord soek en verstaan. Ek dink aan daai skrif in Spreuke. Ek dink is 25 vers 2 wat sê dis die plek van konings om 'n saak te gaan ondersoek, deursoek te kry. Kyk 'n bietjie of ek reg is, sal iemand vir ons daai skrif opsit. Daai saak van dat dit die saak van konings is Spreuke. Ek dink 25 daarop. Toe Jesus die groot skare mense bymekaar sien, het hy teen die berg uitgeklim. Toe hy gaan sit, kom sy disippels na hom toe. En hy het begin om hulle soos volg te onderrig. Gelukkig is die mense wat weet hoe nodig hulle God het, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Gelukkig is die treurendes, want God sal self hulle trane afvee. Gelukkig is die wat sag van hart is, want die nuwe aarde sal hulle erfporsie wees. En gelukkig is die wat honger en dors na wat voor God reg is, want hulle sal hulle hartsverlange bevredig, want hy sal hulle hartsverlange bevredig. Gelukkig is die wat met ontferming, in Engels mercy, uitreik na mense in nood, want God sal hom oor hulle ontferm. Gelukkig is die wat sy harte volkome op God gerig is, wat reinheid soek, want hulle sal vir God sien. En gelukkig is die vredemakers, want God sal vir hulle sê, julle is my kinders. Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van wat God oor voor God reg is, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. En dan beskryf hy net die laaste een en sy gelukkig is julle wanneer julle bespot en vervolg word en allerhande leuns oor julle versprei word omdat julle my disippels is. Wees bly, ja, julle jubel daaroor, want God sal julle ryklik daarvoor beloon. Onthou, so het hulle die profete ook voor julle vervolg. Nou kom ons staan so 'n bietjie stil by die 8 saligsprekinge. Nou daar's sommige ouens wat sê dis 9, meeste ouens sê dis 8 saligsprekinge want die laaste ene is eintlik 'n beskrywing van nommer 8. Nommer 9 is 'n beskrywing van nommer 8. Nou hier's 4 en 4. Die 4 eerste saligsprekinge gaan oor ons verhouding met God. Ja. En die tweede 4 saligsprekinge gaan oor ons verhouding met mense onderling. Maar ek wil jou 'n ander ding hier vra en dit is hier in hierdie vertaling is dit gelukkig is hy,
Maar in die ouwer vertalings is het geseend is hy. En in die Engels is hy baie meer, dis nie happy or joyful nie, dis blessed. Ja, maar dis wat jou, hy die eintlik oorspronkelijk gesê. Ja. Beatitude ja, is ja. In Latijn, makarios in Grieks, gelukkig in Afrikaans, welgelukzalig. Maar die oude Afrikaanse dit vertaling, voelt toch voor mij dieper. Hier heb ik die oude Afrikaanse vertaling 53. Zalig is die ja. Dat arm van geest is, want dan hulle boor die koninkryk van die Here. Maar zalig en gelukkig en geseend is nie helemaal dieselfde. Kijk, het gaan daar oor dat... Is die van mij precies dieselfde? Die Engelse vertaling happy is eindelijk die beste. Het gaan oor om in jou siel, geest en lichaam gelukkig. Maar is dit nie meer a contentness? Want hoe gaan jy nou happy wees vir die wat rou? Jy is nie happy nie, verstaan? Kijk, maar jy het a contentheid oor die seisoen waarin jy is, want jy weet die Here is om weet. Verstaan wat ek sê? So ek hou, nee, ek stem nie helemaal saam met jy nie. Jy moet net in die einde oortuig dat die woord gelukkig nou die beste was. Gelukkig want verstaan jy, dit is eintlik gelukkig beteken eintlik gered. Gelukkig is gered. Omdat jy gered is, is jy gelukkig. En nou verduidelik hy, hoe lyk so 'n gelukkige persoon? Okay. Dis nie gelukkig en nou is jy weird gelukkig, want hierdie goed is gelukkig. Nee, maar laat ek net ja, eers hierdie sê. Begin om. Voordat ons oor die saligsprekinge praat, wil ek vir jou sê, in die lig van hierdie hele ding, sit Jesus nou met 'n skare mense. Hulle is eintlik krepeles en siekes en armes van die heidense nasies en Jode. En ja. Daar's 'n mengelmoes vir hom. Party sit een kant wat hulle is kulture ja, en rasse. Party sit een kant wat hulle is onrein en ander is hoogmoedig en ander is ryk en ander is siek. Hier sit die skare vir hom. Nou in sy tyd die Israel van sy tyd en die omgewing is so beïnvloed deur verkeerde vrot godsdienst. Ja, ja. En ek wens ek kan sê dis anders te vandag ook, maar daar's baie godsdienst en verkeerde lering wat vandag ook omgaan, net soos wat dit in die tyd van Jesus omgaan het. En mondeling oorgedra van een generasie na volgende generasie van Israel se tyd af. Van Ezra se tyd af het hulle 'n groep mense wat hulle noem die skrifgeleerdes. Toe Ezra terugkom uit ballingskap uit. Hoeveel jaar terug was dit nou? 400, 405, 480 voor Christus. Okay, yes. Toe hy terugkom uit ballingskap uit, het hy besef dat die volk nie die woord ken nie. En hy onthou met Nehemia, Nehemia 8, dan lees hulle die woord aan heil die mense, dan sê Nehemia, gaan terug na julle huis toe, because the joy of the Lord is our strength. En maar daai gedeelte, waar hulle die skrif lees en lees en lees, vir meer as 'n dag lank lees hulle net Bybel, net om weer die woord terug te kry. Dan besef Ezra, hoor jy, ons moet studente van die woord, man, kan ek jou dankie sê dat jy 'n student van die woord is. Dankie dat jy bereid is om na die woordskool te luister. En ek wil jou aanmoedig, op die app, het ek elke oggend ook 'n woordgedeelte wat ek deel. En tot, ek is passievol oor die woord, want ek, soos Ezra glo ek, die woord verander ons lewens. Dis ook om ek, het is my so lekker, ek het 'n radio kansel program wat 11:00 sonoggende en 9:00 donderdagaande uitgesaai word. En daans bestudeer ek die woord. Ons klim in die woord saam in. En ek besef dat net soos Ezra gekom het en die woord gedeel het met mense, het hierdie woord verander. En ons besef, die jong manne wat ek en jy opgelei het, het ons woord in hulle ingebou. En vandag is dit een van die kosbaarste dinge, dat hierdie manne is wat die woord bestudeer, nog steeds. Yes. Want dis wat die scribes, die skrifgeleerdes in Ezra se tyd gedoen het. Hulle het die woord bestudeer en ook mense geleer hoe om die woord te bestudeer, sodat hulle weer mense kan leer hoe om die woord te bestudeer. En dit het geweldige mooi praktyk geword. Maar hier in die 200 voor Christus daar rond, het die ouens 'n bietjie die plot verloor. Het hulle helemaal van die spoor afgegaan. En het hulle eie reëls begin maak. En wat hierdie ouens eintlik gesê het is, hier is die skrif met die wette, wat ons mag doen en nie mag doen nie. Maar kom ons maak nog wette, sodat ons nie eers naby aan die oortreding van die wet kom.
So, en hulle noem het heiningwette, letterlijk. En dis die Mishnah, wat hulle toe geskryf het. So hulle het letterlijk die wette gevat en dit verdubbel. Nog extra, baie meer extra wette ingesit, zodat je nooit eerst nabij die 10 gebooie oortree kan komen. Maar dit het so een menselijke godsdienst en een dooie godsdienst geworden, dat het helemaal skeef gedraaid. In teendeel, die skrifgeleerders, teen die tyd wat Jesus op die toneel kom, is daar groep mense wat hulle self skrifgeleerders noem. En hulle is so trots op die feit dat hulle skrifgeleerders is. Nou was twee groepe skrifgeleerders, Fariseërs en Sadduseërs. En hulle was so trots, hierdie skrifgeleerders, hulle was so hoogmoedig, hulle was so selfverseker dat hulle in die hemel gaan inkom met 'n groot bravade en hulle... Was op het gehad. Wat is die verskil tussen een Fariseër en een Sadduseër? Ek wil nie nou daarin ingaan nie, maar vinnig net gesê is, een fariseer is een skrifgeleerde, wat op een sekere manier glo, hy glo bijvoorbeeld in die hiernamaals, een sadduseer is een skrifgeleerde, wat op een ander manier, een ander skoling, is soos een predikant, wat by Tikkies opgeleid word, of by Stellenbosch opgeleid word. Okay. Hulle het verskillende leermeesters gehad. Teologie het verskil. Maar hulle het al by die Mishnah gelees en later die Talmud. En as hulle hierdie goed gelees het, is dit mensgemaakte reels. En die mensgemaakte reels het later so belangrik geword, belangriker as die Bybel. En hulle het later nie meer die mense die Bybel laat lees nie, maar gesê, ons hou hierdie reels, julle moet ook by hierdie reels hou, en dan word hierdie eindelijk wettiese godsdienst, jy moet die, dit word werke gebaseerde geloof, verstaan jy? Jy moet jou goeie goed vir die Here doen, jy moet mooi reg leef, en wat die fariseers en skrifgeleerders begin sê, die sadduseers, is dat, kyk, ons leef precies reg en heilig, en daarom het ons baie geld, want hulle het baie belasting van die mense, tempelbelasting gevat, hulle het baie geld, hulle leef reg, en omdat hulle dan so korrek reg volgens die Mishnah leef, is hulle geseend, is hulle gelukkig, en daarom het die mense leef soos wat hulle leef. Maar dit is niks anders as wat die prosperity teachers nou in die stad vir ons sê. Hoekom ek jou hierdie goeders een bykie laat uitbrei, is, ek wil ons moet die context verstaan rondom lering in wat er toestand die volk was. Want hier kom Jesus en hy approach die ouwens heel te maar anders. Hy bedien hulle eindelijk eers en hy maak hulle gezond en hy kry hulle aan. En dan, dit is so mooi dat hy hier sit, en toe gaan sit Jesus tussen hulle, wat ek is ontrent seker die Sadduseërs en Fariseërs het nie, dit was nie die kultuur nie. Nee, so hier kom Jesus, breek een hele kultuur, een hele manier van wat hierdie mense vir 400 jaar, of 200 jaar, toe Esra goed begin het, maar 200 jaar toe, en hy begin hulle leer, nadat hy hulle bedien het, sit tussen hulle, jaag hulle nie weg nie, vraag hulle niks vir sy lering nie, en dis die autoriteit in sy lering wat hy hier kom establish, want even deur Jesus sy hele bediening, het hy mense bedien met stories, met goed wees vir hulle, met kinderkies by hom hou, al jaag die disciples hulle weg, met kos gee vir een skare, glad nie, dit wat die kultuur en dit wat die fariseers en sadduseers wat nog binnenkring gevegte, nie wat sy politieke partij laat dit jou nou aan dink nie, soveel binnenkring gevegte gehad het, en ek denk dit was hoekom die Here mense sy harte moes sag maak met die leier wat hulle eers bedien, al is dit om 'n voet gezond te maak. Dat is so'n mooi gedeelte waar die mense sê, en miskien, ek het nie die skrifverwysing daarna, as iemand die skrifverwysing het, en kan julle van so'n WhatsApp groep post, maar so'n mooi skrifverwysing wat sê, dat Jesus, die mense sê, Jesus leer ons sag, nie soos wat die fariseers ons leer nie, verstaan, want hulle het, die fariseers het so geleer,
Julle mag nie dit nie, julle moet nie dit nie, julle moet hierdie reëls onderhou, en as julle nie dit nie, gaan julle gestenig word, so. En ek wil net vir jou sê, dis nooit hoe ons moet preek nie. Ek wil nie so met jou praat nie. Ek het nie so type bediening nie. Ek is al aangekla daarvan. Dit is interessant. Ek sit weer met nou 'n situasie waar iemand my aankla van dat ek mense veroordeel van die vroeg af. En ek doen nie. Dis nie my bediening nie. En ek weet wie ek in Christus is. En ek weet hoe my bediening lyk. Maar ek besef dat daar's 'n skrif wat sê, for the wicked I will show myself wicked. En wat die skrif eintlik sê is, dat as jy sonde in jou hart het, gaan jy sonde hoor, gaan jy veroordeling hoor. Maar die mooi ding van hierdie hele ding is, dat die Here sê, ons moet, it's his goodness that leads us to repentance. Is sy sagtheid wat ons na hom te trek. En ons moet met sagtheid praat. Maar as jou hart verhard is met sonde, gaan selfs die sagte woorde, wat ek of Jesus gegee het, vir jou veroordelend voel. Mense gaan veroordelend voel in hulle hart. So, kan ek vir jou sê, die fariseers het hard gepreek, hulle was ongenaakbaar, hulle was wetties, hulle was ryk, hulle was arrogant, hulle was hoogmoedig, hulle was godsdienstig, en in die lig van dit alles, kom Jesus 'n heeltemal 'n ander manier preek, en hy sê, gelukkig is die mense wat weet hoe nodig hulle God het, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. Nou, dis nie wat armes preek nie. Hulle sê nie, gelukkig is jy nie. Hulle sê, gestraf is jy as jy dit nie doen. Hy is nie bezig as jy nie ryk is nie, die Here is daar fout nie. Ja, hy is bezig om negatief om te draai en die Here preek. Sonde in jou lewe as jy nie nou sê hy, salig is die wat arm van gees is, wat hulle bo die koninkryk van die hemel. Kan ek net sê, al hierdie 8 saligsprekinge is geestelike goed, nie fysiese goed. Okay, maar hoekom sê hy arm in gees? Want ons is nie in gees arm nie. Nee. As ons die Heilige Gees in ons het. Maar weet jy waaroor gaan hierdie is? Ja. Hy sê, gelukkig is die persoon wat besef hy volg Christus, en wat eintlik in gebrokenheid, vandag praat ek en Lucia oor die pot, wat die vrou se voete, wat Jesus se voete gewas het, daai nardusolie kon eers uitkom, en die geur kon jou neus tref, as die pot gebreek het. Daar's 'n gebrokenheid wat by ons moet kom. Dan moet 'n, Here, ek is arm van gees. Jy sien die tollenaars, die skrifgeleerde, was hierdie hoogmoedige ouens, wat gesê het, ons het nie sonde nie. Ons is reg. Ons is ryk van gees. En Here sê, nee, gelukkig is jy, as jy besef, sonder my is jy niks. Sonder my is jy eintlik arm van gees. En weet, ek dink, terwyl ek voorberei aan hierdie, aan hy gedeelte, dit vang my so van, die tollenaar en die fariseer wat saam bid. Ek het altyd hierdie prentjie gehad, van die tollenaar wat gebid het. En dan staan daar, en hy die fariseer het gesê, dankie dat ek nie soos hierdie tollenaar is. En die tollenaar het op sy bors geslaan. En ek het gedink, dis 'n tazenslaan. Dis die prentjie wat ek in lang terug as 'n kind gekry het. Maar ek besef, het was meer van 'n hart. Here, ek is jammer. Ek is arm van gees. Ek dink hy het so op sy bors geslaan om te sê, Here, ek is jammer. Dis wat arm van gees is, om te besef, ek is nie so grand en so fancy en so oulik, soos wat ek dink nie. Ek het die Here nodig. Eintlik is hierdie eerste saligspreking, as ek het so kan sê, gelukkig is hy wat besef, hy is afhanklik van die Here. Dis vir my die mooiste manier om dit te beskryf. Gelukkig is die een wat weet hoe nodig hulle God het. Salig is die wat arm van gees is. Salig is die wat nederig genoeg is. Wat gebroken genoeg is om te besef, ek het die Here nodig. 2 Korintiërs 7 vers 10. Ek wil dit gou vir jou lees. 2 Korintiërs
7 vers 10, want dit lei die volgende saligspreking ook in 2 Korintiërs 7 vers 10 sê, want hartseer volgens die wil van God leidt tot inkeer, wat leidt tot verlossing, waaroor een mens nooit spijt zal wees. Bekering begin bij berouw. Berouw is een trane. Hier, ek is jammer. Ek maak droog. Ek is, Paulus sê, dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Dit wat ek wil doen, dit doen ek nie. Dan, dit is een frustratie met jouself. En vir die eerste keer kom sê Jesus, dis wat ek soek. Dis hoe gelowige lyk. Dis iets van een struggle in jou. Ai, as jy dit het van, ai, ek suffer met hierdie. Jy, gelukkig is jy. As jy het van, ai, ek kry, ek het sonde, ek is net nie perfect nie, ek kry nie die ding recht nie, ek lyk nie soos al die perfecte mense op TV nie, ek lyk nie soos al die mense nie. En kan ek net vir jou sê, moet nie sê, ek lyk nie soos die pastoor daarby verhoog nie, die pastoor daarby verhoog, ek praat dan van ek self, ek is nie perfect nie, daar is een arm van gees, een gebrokenheid, een ding van, Here, ek wil meer, soos jy wees. En dis ons moet lyk, nie, we've made it, alles is perfect, alles is uitgesorteerd. As ek daai prentjie gee, dis nie wat die Here wil hê, ons moet gee nie. Ek hoop dit maak vir julle sin. So, nou sê hy, gelukkig is die wat weet dat hulle God nodig het, want die koninkryk van die hemel is hulle deel, nie die koninkryk van God, nie die koninkryk van die hemel. Ons het 'n ewige lewe. Hierdie hele stuk gaan oor ewige lewe. Nou sê hy, gelukkig is die treerendes, want God sal self hulle trane afvee. Treerendes, laat my dink aan Psalm 51, wat David, nadat hy met Batseba sonde gedoen het, Here, moet asseblief nie die gees van my afweg. Here, ek is jammer. Gaan lees vir huiswerk, want ek het nie nou tyd nie, ek het dit vir julle voorberei, maar ek het nie nou tyd nie. Psalm 51, gaan lees weer in trane, Psalm 51, asof dit jou psalm is, wat jy vir die Here skryf. Want as ons dink, we've made it, ons is perfect, dan mis ons dit. Ons is nie. Die Here sê, hey, gelowiges is gelukkig, as hulle besef, hulle is gebroken. Goed, dan sê hy, gelukkig is die wat sag van hart is, want die nieuwe aarde sal hulle erfporsie wees. Weet jy, dat is een gentleness. Dat is een sagtheid. Hoor wat sê hy, salig is die sagmoedig is, want hulle sal die aarde beërf. Ek dink ons word met te veel self-confidence die hele tyd gebombardeer. Wat jy tel jou kop op, wys vir mense wie jy is, stand your ground, moet nie terugduins, en ergens mis ons iets van een sagtheid, een gentleness. In Engels praat hy van meekness, en dan sê die ene, but meekness is not weakness. Dis mooi. En dis nie weak nie. Jesus was meek, but not weak. En ek en jou moet nie pappert wees nie, maar ons moet gentle wees, sag. Dis hoe, as ons besef wie ons voor Christus is, onthou, ons is nog bezig met die eerste vier, wat ons verhouding met die Here beskryf. As ons besef wie ons voor Christus is, dan, Here, ek is afhankelijk van u. Ek is nie so great and grand nie. Jou identiteit in Christus. En dan sê hy, gelukkig is die wat honger en dors na wat voor God reg is, want hulle sal hulle hartsverlange sal bevredig word. Om te honger en te dors is om iets nie te hê. Is om te sê, Here, ek wil reg en geregtigheid hê. Here, ek besef, in my eie lewe is dan nie eers altyd reg en geregtigheid nie. Ek wil reg doen en dan doen ek iets verkeerd. En dan wil ek, en Here, ek smag na geregtigheid in my eie lewe, en in die mense om my, en hoor wat is die belofte, elke van die saligsprekende, het ook 'n belofte, en sy belofte is, jou hartsverlange sal bevredig word, die Here sal jou reg gee, hy sal reg aan jou laat doen, en reg deur jou laat doen, dis vir my so mooi, so, dis so a ding om te weet, wat ken my plek in Christus, ek weet wat is my identiteit in Christus, ek wil reg doen. Nou die tweede groep van vier
gaan oor ons verhouding met ander mense. Nou sê, gelukkig is die wat met ontferming uitreik na mense in nood, want God sal hom oor hulle ontferm. Dis daai mercy mense. Dis net om 'n hart vir ander mense te hê en te sê, hoe kan ons mekaar help? Wat kan ek doen? Gelukkig, eintlik sê hy die karaktereienskap, 'n Christen lyk dat hy help ander. Jy hoef nie te gaan probeer om ander te help nie, om soos 'n Christen te lyk. En dan is ons weer terug by werk en dan is ons weer fariseers. Nee. Die natuurlike uitvloeisel van jou lewe gaan wees dat jy ander mense help. Nou sê hy, gelukkig is die wie se harte volkome op God gerig is, die wat rein van hart is. Hy sê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ek dink, om die stem van die Here te hoor en iets om hom te sien, is om 'n rein hart, eerlikheid, regverdigheid in jou hart te kry. Om rein met jou oë om te gaan. Om te sê, Here, ek wil sien wat reg is, sodat ek U wil kan sien, U plan kan sien. Maar partykeer sien ons die verkeerde goed. Partykeer kyk jy nonsens op TV, maar jy wil die waarheid van Christus die volgende halfuur kyk. Verstaan jy, as jy een program van korrupsie en moord en doodslag en allerhande snaakse goed kyk, gaan die Here homself nie vir jou die volgende oomblik openbaar. Gaan sit, hy soek wat rein is, nie wat vuil is. En dis 'n uitdaging vir ons in 'n tyd van vandag waar ons gebombardeer word, selfs met nuus, nê? Soek wat rein is. Nou sê hy, gelukkig is die wat vredemakers is, want hulle sal want God sal vir hulle sê, julle is my kinders. En wat hy hier sê is, God is die vredevors. Hierdie is een van my favorite verse. Ek en jy moet as ons Christene is, as ons gelowiges is, en as ons gelukkig, dan besef ons, okay, met deel van, as hy vredevors is, is ek in sy beeld, ek moet soos hy probeer wees, ek gaan ook vrede maak met ander mense. Maar julle lewe gaan vrede wees met ander mense. So, en dan sê hy, julle sal kinders van God genoem word, met ander woorde, ons sal in die 1000 jaar vrede ryk saam met hom regeer, gaan lees gerus 1 Korintiërs hoofstuk 6, moet nou net daai vers kry, 1 Korintiërs hoofstuk 6 vers 2, dit sê dat ons sal saam met die Here regeer in die vredesryk. En dan sê hy, as jy gelowig is, gaan jy vervolging deurgaan. Gelukkig is die wat vervolg word terwille van my, want hulle sal weer eens die koninkryk van die hemele kry. En deel van die karakter trek. Ja, maar die mens moet net hier mooi lees, want hier staan gelukkig is die wat vervolg sal word as gevolg van my. Ja. Want partykeer word mense vervolg omdat hulle droog maak. Omdat hulle droog maak. So ja, en dan is jy nie, dan is dit nie deel van die saligspreking. So ek dink mens moet dit maar net ook onthou straf, is dat straf omdat jy droog gemaak het en vervolging is twee verskillende. Ja. Jy kan nie sê, ag, ek het net so 65 gery het, vang hulle my in 'n 60 zone en nou is ek vervolg omdat ek die Here dien. Nee, jy is vervolg omdat jy die wet oortree. As jy verkeerd eet, nie oefen nie, gaan jy nie vervolg word deur Satan of versoek getuister word deur Satan nie. Jy gaan getuister word deur jou eie menslike begeerte. Jy gaan getuister word deur die skaal. Begin met dieselfde letter, nê. Skaal en Satan. Maar daar's 'n paar goed wat ek dink ons mis baie keer en ek wil vir jou sê, vervolging sê die Here, hierdie is 'n karakterskets van hoe 'n gelowige wat hemel toe gaan lyk. En as ons verder volgende week aangaan, gaan ons aan met hierdie karakterskets. Maar hierdie karakterskets sê vir jou, hey, soos wat reinheid en sagmoedigheid en goed doen aan ander en reg doen en al die gedeel is van wie jy is, so is vervolging ook deel van wie jy is. Ja. Dis deel van die pakket. Jy kan nie een vat, jy kan nie sê, wow, wag, ek soek nommer 2, 4 en 3 asseblief. Nee, jy kry al 8. Inteendeel, ek en jy moet besef, al 8 is deel van om soos Jesus te wees. En deel van ons heiligmakingsproses is om te sê, dis die perfekte, dis hoe ons lyk as ons hemel toe gaan. Here, help my om so te leef.
nou op aarde al hoe meer. Man, ek kan nie wag om by sout en lig uit te kom nie, want dit wys hierdie karakterskets is sout en lig, waaroor ons volgende week gaan gesels. Ek's lief vir julle, lekker om saam met julle te kuier, kom ek bid vir julle. Here, ons eer u vir u goedheid, dankie vir hierdie skrif wat ons so opgewonde maak. Here, dankie dat u dat ons nie hoef te probeer om so te wees soos hierdie agt saligsprekinge nie. Here, dankie dat as ons u dien en u gees woon in ons, dan gaan ons so word, dan is dit beskrywend van hoe ons lyk as gelowiges. Here, dis hoe mense in die kerk lyk, dis hoe mense in die hemel gaan lyk. Ons eer u daarvoor. Dankie Jesus. Amen. Lief vir julle. Sien julle volgende week. Sien julle Sondag. Yes.